Goeie môre, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk na saam met Christus in die smeltkroes. En ons les vir hierdie week les 7 is onuitwisbare hoop. En ons les vir vandag vir Donderdag 11 Augustus is die Vader se tugtiging. Ons geheteks vir hierdie week vind ons in Romeine 5 vers 5. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg. En die hoop beskaam nie want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Romeine 5 vers 5, Nuwe Afrikaanse Bybel. Ek lees weer. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Romeine 5 vers 5, Nuwe Afrikaanse Bybel. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om ons gelowiges saam die woord te open en daar te leer. Dankie ons Here ook vir hierdie daaglikse lesstudies wat ons kan studeer om nader aan U te beweeg sodat ons meer en meer van U leer. Seën ons in vandag se les ons gebede in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner druk asseblief die duim op knop nie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai baie welkom by Vanmôre se bespreking van ons weeklikse les. Ons is by Donderdag 11 Augustus, ons Vader se tugtiging. Nou die lesie vra ons om kyk na Hebreërs 12 vers 5 tot 13 en nawoordag afvra, wat is die boodskap aan ons hier en hoe skakel dit by die dinge wat ons tot dusver bestudeer het. Hebreërs 12 vers 5 tot 13 lees soos volg. En julle het die vermaning heelwat vergeet wat tot julle as seuns spreek. My seun Agtertigting van die Here nie gering nie en beswyg nie as jy deur hom gestraf word nie want die Here tug het hom wie hy liefhet en hy kuste elke steen wat seën wat hy aanneem as jy hulle die tugting verdra behandel God julle as seuns want watter seun is daar wat die vader nie tugtig nie maar as jy hulle sonder tugting is wat almal deuragtig geword het dan is julle onegte kinders en nie seuns nie verder Ons het ons vaders na die vlees as kasteiders gehad en ons het vir hulle onsag gehard. Moet ons nie veel meer aan die Vader van die geeste onderworpe wees en lewe nie? Want hulle het ons wel 'n kort tydjie na hulle beste wete getugtig, maar hy tot ons bes wil sodat ons sy heiligheid kan deelagtig word. Nou lyk like elke tugtiging of dit op die oomblik nie 'n saak van blyskap is nie, maar van droefheid. Later lewer dit egter 'n vredevolle vrug van geregtigheid vir die wat daardeur geoefen is. Daarom rig die slaphande en die verlamde knie weer op en maak regheid baie vir julle voete sodat wat krepel is, nie uitlit raak nie, maar liewer gesond word. Nou hier behandel Paulus beproewings binne die konteks van of dissiplinering in die Griekse uh, sprekende wêreld van destyds het hierdie woord van dissipline of dissiplinering van hierdie dissipline van destyds is dit presies ook wat die woord opvoeding beteken het of tigtiging om dus tigtiging of dissiplinering reg te verstaan is om te verstaan hoe die Here ons opvoed in die geloofslewe soos 'n leerskool wat Paulus ook in 'n uh, hoofstuk 11 van Hebreërs beskryf reg deur Hebreërs 11 'n uh, beeld Paulus manne en vroue van geloof uit. En dit is juyse hulle geloof wat hulle te midde van allerlei beproewings deurgedra het. Hoofstuk 12 verskuifte Paulus die fokus na ons en wat is sy boodskap aan ons? Ons sien dat baie gelowiges deur on, ongelooflike teëspoed moes deurgedruk het. En so kan ons ook die geloofswedloop eind uit hardloop en voleindig die geheim tot hierdie sukses is dat ons ons oog op Jesus gerig moet hou soos Hebreërs 12 vers 2 sê die oog gefestig op Jesus die leidsman in voleinder van die geloof hy is ons groot voorbeeld vir wanneer ons swaar kry soos wat Hebreërs 12 vers 4 sê want jy moet ag hierop hom wat so 'n teespraak van die sondaars teen hom verdra het sodat jy in jou siel nie vermoeid word en verslap nie Hoofstuk 12 is 'n leesbril vir die oë van geloof Daarsonder word ons se geestelik gesproke belemmer ons oë van geloof kan dus nie reg fokus nie met die gevolg dat ons nie swaar kry in die regte lig sien nie Met hierdie leesbril raak ons dan ontsla van die samelewing se verkeerde siening aangaande swaar kry en lyding wat so gereeld in ons skielgate afgedruk word. Maar danksy hierdie Hebreërs 12 leesbril kom ons tot die regte insig en is ons in staat om intelligent op beproewings te reageer. As ons deur Hebreërs 12 vers 13 11 1 tot 13 lees En asse die lesie let veral op verse 5 tot vers 13. En dan vra ons moet nou hierdie volgende vraag kyk. Ons het reeds Hebreërs 12 vers 5 tot 13 gelees. So hierso word drie vrae geleë, gevra dit sê wat is die bron van ons tigtiging? En ek het hier by gesit, is dit my eie verkeerde keuses of kom dit soos in Job van Satan af of is dit deur God? Die tweede vraag is hoe reageer ons op daardie tigtiging? En die vraag wat ek vra is raak ek rebels teen God of groei ek in hom? En dan die derde vraag, wat is die doel van daardie tigtiging? Is dit om my terug te kry of is dit om my 'n beter Christen te maak? Gesels asseblief met ons. Gaan kyk na Hebreërs 12 vers 1 tot 13 en dan kykie of u hierdie vraag kan beantwoord. En die vraag aan die einde van die dag, vra weer ons moet kyk na Hebreërs 12 vers 1 tot 13. En gaan lees hom gerus op die gemak deur. En dan vra hulle: Maak nou 'n lys van al die dinge in hierdie skrifgedeelte wat volgens jou 'n mens rede tot hoop gee. Het jy al ooit hierdie hoop te midde van jou eie geestelike opvoeding ervaar? Ek eindig vandag se les af met Psalm 62 vers 6 tot vers 9 wat sê: Wees net maar stil tot God, my siel, want van hom is my verwagting sekerlik hy is my rots en my hou my rotsvesting ek sal nie wankel nie by god is my hou en my eer die rots van my sterkte my toevlug is in god vertrou op hom altyd o, volk stort julle hart uit voor sy aangesig god is 'n toevlug vir ons sella kom ons bid o god van ons toevlug here ons kom na u toe want waartoe gaan ons anders ter gaan U is ons rotsvesting. U is ons sterkte, u is ons toevlug. En oor op u wag ons, want u alleen seën ons. Dankie Here vir vandag se les in Jesus se naam. Amen. Daar's hy baie dankie dat julle vandag saam ons ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykeseën.